Lukas 24 vanaf vers 1 sê vir ons, dit was die Sondagmôre, baie vroeg. Maria Magdalena en Johanna en Maria die ma van Jakobus gaan na die graf van Jesus om sy liggaam met speserye te versorg. Hulle kon dit nie die Saterdag doen nie, dit was Sabbatdag, dan mag hulle dit nie gedoen het nie. En hulle het sonder hoop gekom, want Jesus is dood. Die afskuwelike gebeure van Vrydag was verby. Die hartseer van Saterdag was nog met hulle en hulle kom in rou om sy liggaam voor te berei vir die lang reis na ontbinding. Hulle het gekom met geen geloof nie. Hulle het gekom met geen hoop dat iets sal verander nie. En toe hulle by die graf kom, sien hulle, maar die graf se klip is weggerol. Belangriker nog, die graf is leeg. En terwyl hulle nog so staan en wonder, is daar twee manne wat met hulle begin praat. Manne met blink klere, engele van God, boodskappers. Matteus 28 vers 2 sê dat hulle gedaantes was soos weerlig en hulle kleding wit soos sneeu. Die wagte wat die graf moes oppas, het gebewe en soos dooies geword. En dan sê die manne vir hulle, waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie, hy het opgestaan. Hy is nie hier nie. Dit was van die mooiste en belangrikste woorde wat nog ooit deur 'n engel aan mense gesê is. Mense oor die hele Jerusalem kon kyk en ontelbare grafte kan sien. Maar 'n mens sal nooit die graf van Jesus vind nie, want hy is nie daar nie. En dan herinner hy hierdie engele, die vrouens aan wat Jesus self gesê het toe hulle nog in Galilea was. En Jesus het gesê, die seun van die mens moet oorgelewer word in die hande van sondige mense, gekruisig word en op die 3de dag opstaan. En dit het net so gebeur. Paasfees gee vir ons natuurlik die geleentheid om weer te sê wat ons glo. En ons glo in Jesus Christus, sy eniggebore seun, ons Here, wat gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het. Maar wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader. Die skrif sê vir ons die rede waarom Jesus na die kruis toe gegaan het, was om die prys vir ons sondes te betaal. Die opstanding verseker ons dat daar die prys aanvaar is, dat daar oorwinning oor die dood is. Eenvoudig gestel, Jesus het gesterf, sodat ons nie die ewige dood hoef te beleef nie. Hy het opgestaan, sodat ons die ewige lewe kan ervaar. Maar die opstanding is nie net 'n historiese gebeurtenis 2000 jaar gelede nie. Dit het nie net eers in die geskiedenis plaas te vind nie. Dit moet vandag hier nou nog in ons lewens voortgaan. Die opstanding moet voortleef in jou lewe. Leef so dat jy die opgestane Here dien. Met watter verwagting leef jy? In die middel van jou omstandighede, in die middel van jou konteks, waar jy jouself bevind. Leef jy asof die Here lewendig is, dat jy 'n lewende God dien, dat hy nie meer dood is nie, maar lewe. Met watter verwagting leef jy? Ons moet besef dat ons die Here enige oomblik kan verwag. Want Paasfees beteken dat hy losgelaat is, as ek die woord kan gebruik, en dat hy by ons teenwoordig is. En soos die disippels weet ons nooit wanneer hy kan opdaag nie, hoe hy met jou kan praat nie, wat hy vir jou kan vra nie. Die opgestaande Here is by jou, deur sy Gees in jou. Jy is nooit sonder sy teenwoordigheid nie. Ons aanbid die opgestane Here. Hy's tussen ons, tasbaar tussen ons, by ons, nooit sonder ons nie, en ons nooit sonder hom nie.
Die disippels se drome en hoop is herstel omdat Christus opgewek is uit die dood. Vra daarom ook vir die opgestane Here vir nuwe lewe, ook in jou lewe, vir nuwe lewe in jou besigheid, nuwe lewe in jou huwelik, nuwe lewe in jou verhoudinge, nuwe lewe in jou verhouding met hom. As jy mooi daaroor dink, sonder die opstanding kan daar nie 'n Nuwe Testament wees nie. Sonder die opstanding kan daar nie 'n kerk wees nie. Waaroor sou ons moet praat? Alwaaroor ons sou kon praat is oor iemand wat dood is. En anders is al die ander godsdienste. Aanbid ons 'n lewende God. Die opstanding van Jesus Christus is die grondslag van die Christelike geloof. Sonder die opstanding word die geloof in God se reddende genade in Jesus Christus heeltemal vernietig. Toe Jesus uit die dood uit opgewek is, het hy sy identiteit as seun van God en sy werk van boetedoening en verlossing en versoening en redding bevestig. Die opstanding was 'n werklike, letterlike, fisiese opwekking van Jesus se liggaam uit die dood uit. Die opstanding merk die oomblik in die geskiedenis toe hoop hartseer oorwin het. Ons is nie in die land van lewendes, wat na die land van dooies gaan nie. Ons is in die land van die sterwendes en ons gaan na die land van lewendes. Ervaring leer ons dat die dood wen. Tog sê Paas Sondag vir ons, Jesus leef. En ons leef saam met hom en die dood is oorwin. Paasfees is die bron van ons hoop. Hy het opgestaan en ons saam met hom. Mag jy dit ook so ervaar. Amen. Ek wil graag vir jou 'n seën bid van Paasfees. Mag die vreugde van die opgestane Christus jou hart vul met vrede, hoop en liefde. Mag sy oorwinning oor die dood jou daarin herinner dat niks by God onmoontlik is nie. Mag jy in sy lig wandel, in sy genade lewe en jou verheug in daardie eindelose genade. En mag hierdie Paasfees vir jou en jou geliefdes hernieude geloof, diepe vreugde en ewige vrede bring. Amen. Ons gesels weer met mekaar. Geniet hierdie Paasfees, mag dit vir jou 'n seën inhou. Totsiens.